Welkom by vandag se begeleide gebed. Kom ons raak stil en neem 'n paar oomblikke om in sy teenwoordigheid te vertoef. Ons leef in 'n wêreld waar ons so dikwels voel asof ons onsself moet bewys om erkenning te verdien. Ons moet altyd sterk wees, ons moet suksesvol wees, genoeg doen en genoeg hê. Die probleem is dat ons soms dieselfde voel wanneer dit by ons verhouding met God kom. Maar die evangelie begin nie by wat ons vir God moet doen nie. Dit begin by wat God reeds vir ons gedoen het. Johannes 3 vers 16 sê: Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Miskien voel jy vandag ver van God af. Dalk voel dit vir jou asof jy God gefaal het. Miskien is daar skuld, teleurstelling of skaamte wat jy dra. Dinge waarvan jy voel jy eenvoudig nie ontslae kan raak nie. Maar hier is die goeie nuus. Jesus verwag nie vandag van jou om harder te probeer nie. Hy nooi jou om huis toe te kom, na die liefde van die Vader. Vergeet vir 'n oomblik van alles wat rondom jou gebeur en raak stil en dink aan hierdie waarheid. God het jou eerste lief gehad. Nie omdat jy dit verdien het nie. Nie omdat jy goed genoeg was nie, maar omdat hy liefde is. Dink nou vir 'n oomblik aan jou eie lewe. Waar het jy dalk probeer om God se liefde te verdien? Waar dra jy nog skuld of skaamte waarvan Jesus jou reeds bevry het? Wees nou stil vir 'n paar sekondes voor hom en laat die volgende woorde stadig in jou hart insak. Vader, ek hoef nie weg te hardloop nie. Ek hoef nie voor te gee nie. Ek mag huis toe kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U liefde vir my nie bepaal word deur wat ek doen, wat ek bereik het of hoe goed ek probeer wees nie. Dankie dat U my eerste lief gehad het. Vader, ek erken dat ek soms probeer om U liefde te verdien, maar vandag kom lê ek alles neer voor U troon. My skuld, my skaamte, my teleurstellings en my mislukkings. Ek gee dit alles vir U. Dankie dat U Jesus gestuur het, omdat U my liefhet. Dankie dat die kruis my herinner dat ek nie hoef weg te hardloop en weg te kruip nie. Deur Jesus is daar vergifnis, genade en 'n nuwe begin vir my. Here Jesus, vandag kom ek huis toe, na U liefde toe. Ek wil nie langer probeer om U liefde te verdien nie. Ek wil dit vandag ontvang. Ek wil daarin rus, leef en ook daarin groei. Vader, dankie dat U arms steeds oop is vir my. Dankie dat ek altyd mag terugkom. Vandag kom ek huis toe, na U liefde toe. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.